As jy of wanneer jy terugkyk oor jou lewe, wat sou jy anders wou doen? 'n Ou tannie wat al oor die ouderdom van 90 was, is eendag deur 'n joernalis gevra: "Tannie, nou dat jy op hierdie rype ouderdom is en jy kyk terug oor jou lewe, wat sou jy anders wou doen?" Waarop sy geantwoord het: "Ek sou vroeër wou besef dat ek nie 'n atlas is nie. Die wêreld rus nie op my skouers nie. Ek was baie lief vir my ouers, my man, kinders, familie en vriende. Ek wil nou begin om ook myself lief te hê. Ek sou die kelners wat my in die lewe bedien het, baie groter voetjies wou gee. Die paar sente sou nie 'n verskil aan my gemaak het nie, maar wel 'n groot verskil aan hulle. Ek sou nie mense reghelp wat ek dink verkeerd is of nie reg lewe nie. Die onus om almal perfek te maak, rus nie op my nie. Ek sou mense meer gekomplimenteer het, sommer met gewone dinge in die lewe wat ek raak sien en raak hoor en deur hulle ervaar. Ek sou nie alleen hulle gemoed verander het nie, maar ook myne. Ek sou wegstap van mense wat my nie waardeer nie. Hulle weet dalk nie wat my waarde is nie, maar ek en God weet. Ek sou kalm en rustig bly op die rotte resies van die lewe, myself nie met ander die heeltyd vergelyk nie. Ek is immers nie 'n rot nie en ek is ook nie deel van die resies nie. Ek sou nie skaam oor my emosies gewees het nie. Dit was my emosies wat my werklik mens gemaak het. Ek sou eerder my ego gelos het as om 'n verhouding te breek. My ego het my dalk waardig laat voel, maar 'n verhouding wat gebreek het, het my altyd stukkend laat voel. Ek sou elke dag geleef het asof dit my laaste dag is, want dit mag dalk net so wees. En ek sou gekies het om gelukkig te wees. Elke mens is verantwoordelik vir sy eie geluk en aan die einde van die dag is geluk my keuse. Kom ons bid hieroor. Here, help my om elke dag te dink: hoe sou U leef? Wat sou U? Wat het U gedoen op U laaste dag? U het vergewe. U het Uself gegee. U het laat los. U het in U Vader se hande geval in die wete dat U eenvoudig liefde was. Liefde is. Here, vandag wil ek leef asof dit my laaste dag is. Met liefde. Amen.